Tot my spyt. Kort verhaal. Kopiereg en geskryf deur Wendy Meyering en voorgeles deur Cathy van Onselen. Tot my spyt het ek daai koue wintersoggend besluit om my persgestreepte wolslaapkouse aan te trek kerk toe. Niemand sien dit mos onder my lang boots nie en in ons tentekerk moet mens maar dik en warm aantrek om jou te pantser teen die winterse byt. Net na 7 het ons ewe paraat by die kerk gearriveer sodat ons koor 'n laaste oefening kan inwerk voor die oggenddiens en darm ons stembande kan opwarm voor ons die gemeente lei met voorsang. Min het ek geweet dat 'n opgewarmde stem die laaste ding gaan wees waaroor ek gaan worry op die verhoog voor die groot gemeente. Na oefening begin gemeentelede die tent binnestroom en kloek in groepies saam soos hoenders. Almal geniet 'n koppie boeretroos terwyl hulle opvang oor die afgelope week se gebeure. Ek glip vinnig die tent uit om 'n laaste draai te loop, want my hasie blaasie maak gewoonlik moeilikheid so halfpad in die diens. Op pad terug toe gebeur dit. Klak! Hoor ek en slaan ek amper soos 'n os neer. My boot se hak is mors af. Ek loop haktoon, grasieus die tent binne en sak benoud op 'n stoel neer langs my man. Crisis control. Ek vra pleitend dat hy gou moet jaag na my niggie wat dieselfde grootte skoen dra en by haar boots gaan leen. Ek sien al hoe moet ek vir 'n halfuur daar op die koorbankie staan en op een been balanseer soos 'n pelikaan. Nee, dit sal nie goed eindig nie. I am going to take the choir down en ons gaan soos domino's van daai trappies afval. Ek sit net waar ek sit en waai net vir almal wat bekend is. So 20 minute later sweef my man soos 'n superman die tent binne met 'n skoendoos in die hand. Ook net betyds, want daar verwelkom die pastoor almal oor die mikrofoon. Ek bedank hom en pluk die doos oop. Dit is oophakskoene. Groot, ou, stikkende hakskoene. Wat nou? Of pelikaan speel of my funky slaapkouse ontbloot vir die hele gemeente. Ek kies toe maar die veilige opsie, die ou, stikkende groot skoene. Ek stap kop omhoog die gangetjie af en die verhoog en koortrappies op toe ons vorentoe geroep word. Koppe draai soos ek verby rye stoele stap en ek sien van bo van die verhoog af hoe paartjies koppe bymekaar sit en fluister en lag. Ek sing my sing asof ek salig onbewus is van my pers slaapkouse wat skree: "Kyk vir my!" Na voorsang beweeg ons in rye die verhoog af. My hart klop vinnig. Ek moet die trappe af sonder om die skoene, die te groot skoene, die gemeente in te skop. Ek krul my tone en loop knyp, knyp boude die trappies af. Somehow, met genade van bo, is ek daai trappies af en tot by my stoel sonder om 'n skoen te verloor. Ek lag saggies in my hande en dink dat ek darm 'n storie bygekry het wat ek eendag vir my kleinkinders kan vertel. Na die diens ry ons die parkeerarea uit. Ek trek die gruwelooslike lelike skoene uit en vertel vir my man dat die skoene verby moeg is en dat dit nooit ooit weer deur enige iemand moet gedra word nie. Ek swaai die skoene met mening na links om dit in die veld te gooi waar ons verbyry, maar die venster was toe.